was weer een voorreg om vanmôre hier te kan wees en net so 'n bietjie te gesels uit die woord van die Here. As die Bybel sê Genesis 19, sommige gou vir my daar oopmaak Genesis hoofstuk 19 en dat ons net so 'n bietjie kan gesels en wat belangrik tog is op een van die dae is dat ons die woord van die Here regtig waarneem en onsself opweeg met wat die Here vir ons individueel sê, want alles op die einde van die dag gaan oor hoe my verhouding met God is. Ons moet ons oog van die ander mens afhaal, ons oog op die woord sit, of self weer opweeg, en dan gaan ons presies sien waar staan ons in verhouding met die Here. Want soos daai lied ook sê, hy sê, forget about yourself, and concentrate on him, and worship him. En dis wat die Here wil, hy God wil hê, ons moet hom aanbid, maar dan moet ons ook weet wat sy woord vir u en vir my te sê. Nou, hierdie gedeelte is so, as die mens kyk, Genesis 19 is omtrent so 1890 voor Christus daar in die omgewing rond. Maar die gedagte wat ek tot u wil kom bring vanmôre gaan oor, waar lê my verlange? Is regtig, regtig belangrik individueel dat ons vanmôre gaan kyk, waar lê my verlange? Ons kan 'n verlange hê na geestelike sake. As ek terug moet dink aan die dinge wat ek vir die Here gedoen het en ek het 'n verlange terug na dit, dan is daar iewers 'n probleem. Dat jy koester of jy soek eerder die dinge van die verlede in plaas van om te weet dat ek is vervuld, ek het 'n vervulling met wat die Here my nou gee. Ek het nie nodig om 'n verlange te hê na die goed wat ons gedoen het daai tyd nie. Want dit is God se saak. Is fyn lyne vanmôre wat ek met u hart wil kom deel. Ook so is daar baie mense wat verlang na die goeders wat hulle gehad het in die verlede. Ek weet dit is menslik en ek weet ook so dit is 'n natuurlik vir die mens so om te dink, ja, Here, ek het 'n huis gehad, ek verlang so na die huis wat ek verloor het. Die Here weet dit, maar as jy daarop gaan fokus, gaan jy jou fokus verloor in die Here. Want die Here wil nie hê dat ons daarop moet fokus nie, want daai dinge maak dat ons emosioneel raak. En as jy emosioneel begin raak, dan begin jy 'n droefheid in jou gees hê wat die Here nie daar wil hê nie. Dis hoekom die Here sê wees dankbaar in alles. Dit is fokustyd is nou, want God het 'n pad wat hy met jou en my wil stap. Nou ons ken hierdie gedeelte oor Lot en sy vrou en ons weet die dinge wat daar gebeur het in Sodom en Gomorra. Maar ons weet toe die Here sy woord gegee het oor wat gaan gebeur, dat hy daai plek gaan tref en die swaal en die vuur gaan daarop neerdaal. Het die Here vir Lot en sy vrou en vir die mense by hom 'n opdrag gegee. Kom ons kyk net gou-gou daar. Kom ons lees vanaf vers 17 af. Hy sê, en toe hulle na buite uitgelei het, sê hy, vlug vir jou lewe. Nou, dis die eerste ding wat ek moet besef. Die Here sê vir Lot en sy vrou en almal wat by hulle is, vlug vir jou lewe. Met ander woorde, vlug want jou bestaan is nie nou meer hier nie, maar daar is 'n bestaan vir jou vorentoe. Vlug vir jou lewe, want jy het nog 'n bestaan hier op aarde. Maar dan sê hy, moenie omkyk nie en moenie ergens in die Jordaanstreek bly staan nie. So dis 'n opdrag spesifiek wat hy vir ons gee daar. Dan sê hy, vlug na die gebergte. Met ander woorde, hy gee die direksie waarheen gevlug moet word en dan sluit hy af en hy sê dat jy nie omkom nie. En dit beteken vir ons dat ek en jy moet gehoor gee aan die stem van die Here, want God gee direksie en die Here sê moenie omkyk nie. Hy sê moenie terugverlang nie, want dit gaan maak dat jy sterf. In hierdie hoedanigheid was 'n fisiese sterf gewees. So God duidelik maak hy dat hy sê eintlik vir hulle julle sal sterf voor julle tyd. Dit is presies wat Prediker 7:17 sê. Ek kan maar daar gaan kyk. Prediker 7:17 sê vir ons, wees nie dwaas nie, wees nie goddeloos nie, waarom wil jy sterwe voor jou tyd? So die Here sê vir hulle, luister, dit is die direksie, vlug vir jou lewe, want as jy gaan nie hierdie dinge doen nie, gaan jy doodgaan voor jou tyd.
So die Here het iets vir my en vir jou in stoor op hierdie aarde. Maar wanneer ons die hele tyd neig na die verlede toe en ons soek die verlede, maak ons onsself op 'n geestelike manier dood, dat jy nie vooruit kan gaan nie, want jy hunker na die dinge van die verlede. Nou ons weet wat het toe gebeur en ons lees dit daar in vers 26. Die skrif sê daarso, vers 26. Hy sê en sy vrou, dis Lot se vrou, het agter hom om gekyk. Nou die skrif sê hom, sy het nie agter haar om gekyk nie. Die skrif sê sy het agter hom, sy het agter Lot om gekyk. So wat eintlik daar gebeur het, sy het voor Lot weggestap. Lot het agter haar gestap. Soos wat hulle weggestap het, het sy omgedraai na hom toe, maar sy het agter hom omgekyk na Sodom toe en Gomorra toe. So sy het nie hom in sy gesig gekyk, sy het agter hom verby gekyk na die plek wat God gesê het, moenie omdraai nie. Moenie na Sodom en Gomorra kyk nie. En die skrif sê vir ons duidelik daar, en agter hom omgekyk en sy het in sout pilaar geword. Sy het gestag neer en die skrif verduidelik, sy het net daar, het sy dood gegaan, maar dis waaroor het gaan daar. So hier weet ons, dit is die gevaar, die wegspring wat ek met u wil kom deel vanmôre, is waar is jou verlange? Waar is my verlange? Want die Here sê vir ons duidelik, want hier is die opdrag, hier is die direksie, moenie omdraai nie, want as jy omdraai, gaan daar 'n probleem vir jou wees. Op ons Christelike pad waarin ons stap, wil die Here hê dat ons vertroue in hom moet wees. Hierdie vrou het die grootste fout van haar lewe gemaak. Die grootste fout van haar lewe wat sy gemaak het is, sy het in die direksie gestap wat die Here gegee het, sy het goed gedoen. God het gesê, moenie omdraai nie. Los die verlede uit, want ek gaan nou met dit deel, sê die Here. En haar verlange om agter haar man om te kyk, 'n man wat regverdig in die oë van die Here was, sê die skrif, het sy nie na hom gekyk en gedoen en gevolg die direksie soos wat hy van die Here af gekry het nie, maar sy was bereid geweest om haar aandag op 'n ander plek te sit. Wanneer ek en jy in die Here is, gaan gou na Lukas 9 toe om vir julle ietsie wys daar. Lukas 9, Matteus, Markus, Lukas. Lukas hoofstuk 9. Nou die woord van die Here kom en die Here deel met u en my oor waar lê ons prioriteite. En wanneer hy begin het deel met ons oor waar ons prioriteite moet lê, dan beteken dit in werklikheid ook dat hy vra maar weet jy hoe om my te dien? Want God wil hê ons moet hom dien, Lukas 9, en ons moet nie dienaars van mense word nie. Ons moet dienaars van Christus word en wat ons vanuit die Here uit ontvang, daarmee moet ons mekaar kan bedien. Want as ek my oor moet uitleen aan diegene en diegene sê, gaan sê vir hulle dit, gaan sê vir hulle dit, dan is dit hierdie ene wat die drywer is van die woord en ek neem dit, ek verbind my daaraan en op die einde van die dag word ek 'n slaaf van daai persoon, want wanneer ek nie meer gaan doen wat die persoon sê nie, dan het jy 'n juk wat jy moet breek, want daai persoon wil dan jou beheer en bestuur soos wat hulle dit wil doen. En ons sien dit deur die samelewing. Dit is hoe die mens is. Die mense gevalle natuur is so dat hy jou wil bestuur. Hy wil vir jou sê wat jy moet doen en hoe jy dit moet doen. Terwyl God wil hê dat jy die verhouding met hom moet hê, sodat jy die vryheid in die gees kan ervaar. Nou hier kom 'n gedeelte, as jy kyk daarbo na die opskrif van, kom ons maak dit daar by vers 57, ek gaan nie dit lees nie, maar die opskrif daar sê hoe Jesus gevolg moet word. Dis die opskrif daar. So daar's drie kategorieë hier, ek gaan nie daaroor gesels nie, maar ek wil net een aanhaal. Hier's drie kategorieë hier waaroor gepraat word oor hoe Jesus gevolg moet word en hoe Jesus terug antwoord op elke kategorie. Maar wanneer ons lees vanaf vers 61 af, dan sê die skrif vir ons, hy sê en 'n ander een het ook gesê, Here, ek sal U volg, maar. Jy sien die maar. Die maar het baie duidelik ingekom, want 'n maar is in die plek van 'n verskoning.
En hoeveel keer, wanneer ons leer in hierdie samelewing, ek onthou dit van kinderhuis af, kinderjare af, wanneer my pa met my gepraat, dan sê ek om, ja papa, maar, dan sê daar is geen maar binne. Jy gaan of dit doen, of jy gaan badkamer doen, ons gaan dit al gaan uitsorteer. So die Here gee vir ons ook 'n standaard hoe om dinge uit te sorteer. En die Here sê hierso, die woord sê, die Here het vir hom gesê hoe hy gevolg moet word, die Here het vir hom gesê, Here, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. Jy sien, die Here kom deel met 'n spesifieke saak. En die Here sê vir die persoon, luister, dit is hoe jy my moet volg. En die persoon sê vir hom, nee, maar ek gaan nou maar eers huis toe, want ek het mense by die huis. Die Here weet dat wanneer jy en ek ons verlange gaan laat dryf, om eers soos hierdie persoon wil eers huis toe gaan, want hy het mense daar, die menslike natuur is van so 'n aard, dat hulle daai persoon baie maklik kan oorhaal in woorde om te sê, ag jy is mal man, bly eerder by die huis. Vir wat wil jy dit gaan doen? Dis mos nou sinneloos wat jy wil gaan doen. Hoekom wil jy nou, jy sê jy het nou 'n evangelisasie bediening en jy het nou hierdie gevoel in jou hart, dat die Here stuur jou daar na Pofadder toe om daar te evangeliseer. Is jy van jou sinne beroof my kind, vir wat wil jy dit doen? En dalk plant die vyand daai saad by daai kind, dan voel daai kind, ja dit is regtig sinneloos. So Jesus maak iets baie duidelik hier in vers 62 sê vir hom, hy sê en Jesus antwoord hom, niemand wat die hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God. Wat beteken dit? Hier kom en hy maak 'n stawe en hy sê hand aan die ploeg slaan. Met ander woorde, wanneer ek bereid is om die Here te dien en ek vat die bediening wat die Here my gee, ek aanvaar wat die Here my gee, ek sit my hand daarin en ek sê, Here, ek sal hierdie bediening wat U my gee, laat leef. Want dan sê die Here, as jy dit doen en agtertoe kyk, die wêreldse dinge voor my stel, dis wat dit beteken as jy die wêreldse dinge dan nou voor my gaan stel, hy sê, jy nie geskik vir die koninkryk van God nie. Met ander woorde, wat jy doen is, jy het eers 'n geestelike begeerte gekry om die Here te dien. Die Heilige Gees het daai bedieningsarea in jou hart ingelê en jy het 'n begeerte gekry, 'n goddelike begeerte om 'n leraar te word, 'n goddelike begeerte om 'n evangelis te word, 'n goddelike begeerte gehad net om mense te bedien, nie met 'n ampt gerig nie, maar net 'n passie vir die Here. En jy het vir die Here gesê, Here, ek sal dit doen vir U. Here, ek het 'n liefde vir hierdie saak ontwikkel, Here, my hart is hier in die kosbare woord. En Jesus sê, okay, Heinde, die tyd is nou vir jou aangebreek. Jy het tyd en hy te naag is verby, jy moet nou weer terug Kaap toe gaan waar jy was vir 7 jaar en jou werk daar voltooi het. En Here, nee, ek gaan maar eerder na my ma kyk, my ma is nog, sy is nou amper 80 jaar oud, Here, sy bly op dispatch, ek gaan maar eerder daarna gaan. As ek by my ma kom, ek sê en sy gaan dit doen. As ek by my ma nou moet kom, dan sê my ma, nee my kind, jy kan my nie hier los nie, hoe kan jy nou dit wil doen? Dan dink ek, ag Here, okay, laat ek maar eerder hier by die huis bly. En dis 'n probleem daai, want daar stop ons dit wat God vir u en vir my voorberei het in die bedieningswerk. Die Here Jesus Christus wil hê dat u en ek meer gehoorsaam aan God moet wees as aan die mens. Die Here het 'n manier hoe hy dinge sal laat uitwerk vir ons en vir ons mense by die huis. Die Here het 'n manier hoe hy dit sal laat uitwerk. Maar sodra ons gemanipuleer word weg van die dinge van die Here, dan is ons nie geskik vir die koninkryk van God nie. Wat dit beteken in 'n groot maak, moet ons nou in wysheid wees, eerstens hier op aarde is, dat ek en jy kan nie, ons is dan nie geskik om die dienswerk van die Heilige Gees uit te leef hier nie, vir die eenvoudige rede, want ons stel die mense belange voor God se belange. Niks te doen met jy gaan nou die hel toe gaan nie. Maar as ek eerder as 'n kind van die Here besluit, ek is 'n kind van die Here, ek gaan maar eerder hier bly, dan mis ek uit op wat God eintlik bepaal het vir my lewe se reis hier op hierdie aarde.
So ons sien dit baie duidelik daar Jesus sê, as jy agtertoe kyk, is jy nie geskik vir die koninkryk van God nie. Baie mense stel eerder ander dinge, fisiese dinge, aardse dinge voor die Here. En dit is God se belange hier vir my. Gaan gou Matteus 6 toe, wag gou vir jy daar lees. Matteus 6, ek ken die skrif baie goed. Matteus hoofstuk 6. So waar lê een my verlange? Dis 'n persoonlike vraag. Waar lê ons verlange? En weet ons moet kan weet wat vir ons bestem is en ons moet weet wat nie vir ons bestem is nie. Dis regtig belangrik as ons verlange in ons lewens het. Die Heilige Gees kom soms, dan bring hy die verlange het wat hy plaas na hom en die dinge van die Here. Dan is daar 'n menslike verlange wat 'n verlange plaas na die dinge wat jy gehaat het en nie meer het nie. Want dit is hoe die vyand werk. Is die begeertes, the lust of the eyes and the flesh. Die dinge wat jy nie meer het nie om jou aandag daarop te fokus. Die dinge wat jy verloor het. En dan kom die Heilige Gees nog steeds na jou en sê, onthou wat het ek vir jou gestoor. Onthou die lewe wat ek jou gegee. Onthou die vergifnis wat ek vir jou gegee. Nou ons weet hierdie dinge, dat wanneer ons in 'n posisie is, dat ons moet van af wegstap, dinge wat besig is om tyd uit te laat loop, kan ek en jy, wanneer ons fisies en emosioneel gedryf word, nie, praat niks van sonde nou nie, wanneer jy fisies en emosioneel gedryf word deur die dinge wat jy sien is besig om tot op 'n einde te kom, kan ek en jy baie maklik deur spanning en vrees op ons lewens, kan ons baie maklik 'n verkeerde roete inslaan, kan ons baie maklik dinge probeer laat werk om ons, sodat ons nie hierdie ding in so 'n mate moet ervaar dat dit gaan doodloop nie. Ons wil eerder iets in plek sit en sê, ek het daarom dit in plek. En dit is waar ons baie foute maak. Die Here wil hê ons moet hom vertrou, want hy kom op 'n bonatuurlike manier en hy sorteer dinge vir ons uit. Hy sal dit in jou skoot laat val wanneer dit van die Here afkom. Dis krities vir een vir my, ons verlange, wanneer ons in 'n tydsone is wat ons weet dinge is besig om uit te loop vir ons. Miskien met die huurhuis wat jy in bly. As my landlord vir my sê, luister jy Heinrich, ons gaan die plek nou verkoop, jy moet nou uit wees na 'n maand, dan moet ek nie in vrees ingaan nie. Die menslikheid is daar, natuurlik is die menslikheid, God het ons emosies gegee. Maar ek moenie nou wild en woes nou gaan plekke soek en iewers geld gaan leen om 'n deposit neer te sit en God is nie eens naby die saak vir my. Ons verlange moet terugkom en sê, Here, wat verlang U van my nou in hierdie situasie? Sodat die wil van die Here kan manifesteer, sodat ek 'n getuienis kan hê, want heel moontlik en die Here dit so bepaal vir een van my, dat ons tyd moet uitloop daar. Daai ou moet sy huis verkoop, want die Here het weer 'n plan met hom. So moenie na hulle kyk en hulle nou in die verderf indruk nie. Nee, ek moet nou volwasse word in die Here om te sê, Here, wat wil U hê moet ek nou doen? Want my tyd is nou hier klaar. Dit is wat krities is in ons verlange, dat ons verlange, die menslike verlange, moenie clash teen die dinge van die Here nie, want as dit bots teen die Here, dan gaan ons op die einde van die dag met spyt sit. En kom aan, ons wees nou nie godsdienstig vanmôre nie. Daar's baie dinge wat ons vanmôre kan elkeen afsonderlik hier staan en sê, weet jy wat, ek het oorhaastig besluit. En dit het 'n ripple effek op my lewe gehad. Dit is die ripple effek wat ek gehad het en ek sit nou nog met dit, maar die Here het my geleer nou binne in dit om my verlange te dryf na die dinge van die Here. En sy wil, wanneer die pop of die fan strike, soos hulle sê, om te sê, Here, alles het nou uit mekaar uitgeval. Here, ek was nou nie die oorsaak daarvan nie, maar ek weet U veroorsaak dinge sodat die volgende ding kan gebeur. God is getrou. Hy is regverdig. Dit is wat hy doen. Nou kom ons lees gou hier so vers 33. U ken dit baie goed, Matteus 6:33. Hy sê, maar soek eers. Nou kom ons stop vir God daar. Wat belangrik is hier word melding gemaak, hy sê soek. Met ander woorde, as ek gaan soek hier, beteken dit, daar is 'n begeerte,
En nou is daar 'n plek waar ek navraag moet doen. Ek het nou nie 'n soektand nie, maar as iemand 'n begeerte het na iets soets, dan gaan doen hulle navraag by die yskas. Dan gaan trek hulle yskas se deur oop. Jy sien dit met jouself ook. Ek hou van soute. Ek sal deur die vertrekke loop en sal ek yskas te loop gaan ek oopmaak en staar hulle aan na die yskas en maak ek van weer toe. Ek het 'n begeerte, ek stap na die yskas toe. Ek maak oop, ek gaan doen navraag by die yskas kan my nie bedien nie. Maar God kan my en jou bedien. Yes. Die Here sê vir ons, hy sê soek eers. Yes. Nou wanneer hy praat van eers, die Griek sê proton. Nou proton beteken in die eerste plek. Soek eers. Proton. Proton beteken in die eerste plek sê die koninkryk van God. Die koninkryk van God beteken eerstens jy soek die koning van daardie koninkryk, heel eerste. En dan die heerskappy wat saam met dit kom. Ek en u moet die begeerte wat die Heilige Gees in ons harte plaas, het ons nou iewers ons navraag moet doen. Ons navraag moet wees by die koning van die koninkryk. Sodat ek en jy die heerskappy daarvan deelagtig kan word. En hy sê soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Dit beteken wat reg in sy oë is. Nie in my oë nie, in sy oë. Nie in my broer se oë vir my nie, maar wat in sy oë reg is my. En ongelukkig is dit so dat in baie gevalle Jesus het dit gesê, hy het nie gekom by wyse van spreek, hy het nie gekom om vrede tussen julle te bring nie, maar om tweedrag. Want die pa of die kind gaan teenoor mekaar opstaan en die ma teenoor die dokter, want as daar een is wat die koninkryk soek, gaan die ander 'n probleem daarmee. Amen. Dit is bewys deur hierdie samelewing, sodra die een die hart van die Vader soek, navraag, hy soek die koning van daardie koninkryk en die heerskappy om te doen daarvan en dan kom die konflik. Yes. Maar luister hier wat sê, en sy geregtigheid, met ander woorde, ons moet nou doen wat reg is in sy oë, en dan sê, al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Al hierdie dinge, met ander woorde, ons kyk hier na en ons sien daar, dit gaan alles eerstens oor jou welsyn. My broer, my suster, ons moet nou nie silly wees hier binne. Die Here het nog nooit vir sy kerk gesê dat jy gaan 1 miljoen rand hê. Die wat hy gegee het om daai voorspoed te hê, is omdat hulle daarmee kan deel, kinders van die Here. En hulle wys genoeg is om daarmee te werk, want God gee hulle die kapasiteit om daarmee te werk. Ek praat van ware kinders van die Here. Ek praat nie van die sonder wat reckless is met wat hy en selfs kinders van die Here wat roekeloos is met wat die Here aan hulle probeer toevertrou en dan ontneem hulle self van die seën wat die Here gee en nou kan die Here hulle nie weer verder vertrou nie. Maar daar kan nog steeds 'n goddelike verhouding wees selfs wanneer ons gefoutere. Die Here wil ons lei en die Here sal vir ons wat sy koningskap aanbetref as God, wat sy heerskappy aanbetref vir dit wat moet plaasvind, vir dit wat reg is in sy oë aan ons toevertrou, dit sal die Here altyd in voorsien om uit te leef. Die Here gaan jou nooit en vir my nooit in 'n posisie plaas wat ons die hand aan die ploeg slaan vir hom en dan gaan hy nie voorsien in die arbeid nie. Nee. God is getrou. Die Here sal, maar ons moet die fyn lyne verstaan van wanneer die tyd vir jou uitloop. God het al klaar die ander dinge in plek. Vertrou hom dan. Hy is in beheer. As ek oor sy koninkryk gaan, het ek nie nodig om slapelose nagte te hê nie, want ek weet my bestaan as hy weet, ek weet is in die Here. Ek weet dit. Ek het een daarmee geword, mens groei in dit. Jy raak volwasse binne in hierdie dinge. Dan kan jy in jou hart weet en jy kan met mense deel om vir hulle te sê, luister, vertrou die Here. Ek weet is 'n baie maklike woordjie, maar wanneer 'n mens in verhouding met God is, wanneer God jou eerste prioriteit word in jou lewe, dan word ander dinge vir jou sagter. En is nie meer hard op jou gemoed van
einde van die maand, einde van die maand, wat gaan volgende maand gebeur, wat gaan met die kinders, nee, bring dit by die Here, vertrou die Here daarmee, hy is God, ek is die God, nie, u is nie God, nie, ons kan niks aan dit doen nie, regtig, ons kan niks aan dit doen nie, maar die Here sê, die regverdige, die vierde gebed van een regverdige dra groot krag. Daar het my broer getuig, daar sit, Dinsdag by die fellowship, oor die gebed van die situasie daar waar u bly. Dit is wat gebed doen, maar God het dit gedoen. Yes, amen. Ons het, die woord van die Here sê, dat ons moet die vrymoedigheid het om na die troon van genade te gaan. En dan sê die skrif ons Hebreërs, hy sê vir ons, dan sal ons op die regte tyd gehelp word. Die gebed het voor die Here gekom as 'n reukwerk, God het op die regte tyd. So is die Here met u in my lewe. Ons verlange moet daarin wees om na hom toe te kom. Selfs al kom dryf die dinge van die verlede wat jy verloor het, die verliese, al die dinge, die hartseer, die emosionele dinge, al dryf dit jou in 'n hoek in, moet jy nog steeds daarmee kan sit en sê, Here, ek het hierdie ervaring, want ek is 'n mens en God weet dat ons mens is, maar Here, ek bring dit na u toe. Help my hiermee. En die gees van die Here is getrou. God help 'n mens deur dinge sodat jy ander mense kan bemoedig wat dieselfde situasie deurgaan. Dit is ek om Jesus gesê, hy het dit duidelik in sy woord gemaak. Hy het gesê deurdat hy self deur die versoeking gekom het, kan hy die help wat versoek word. Die Here is in ons. Ek quoteer dit maar altyd, Paulus sê dit vir ons. Hy sê hy is met Christus gekruisig. Hy leef nie meer nie, maar Christus leef in hom. Christus wat in u en ek is, het al reeds alles deurgemaak. Hy verstaan alles en hy kan ons bedien met 'n hart van tevredenheid. As jy 'n ontevrede kind van God is, is daar 'n probleem. Jy gaan net nooit vergenoegsaam wees met wat ook al. As iemand jou 'n brood gee, gaan jy dikmond daarvoor wees, want jy wil botter en jam op nog hê. Dan kan die Here jou nie seën met 'n bonatuurlike innerlike rus nie, want jy is nie vergenoegsaam nie, want jou verlange is nie na God nie, jou verlange is na goeders. En wat ek dit wil hê, dit is hoe dit moet wees. En die Here sal nie daarmee saamkom nie. Ons God is 'n ander God. Hy is nie 'n God van 'n gode en afgode dienaars nie. Hy is 'n God met dissipline. Dit is sy manier of niks. Dis nie ons manier en hy buig hom af en hy doen dit maar soos ons dit wil hê. Ons verlange moet ons dryf, ons moet bereid wees en volwasse genoeg wees. Ek ook, om in die oggendure of in die middag te sit by die Here en sê Here, wys my uit wat is my verlange wat verkeerd is. En glo my, as jy bereid is om stil te bly en nie die Here dood te praat die hele tyd nie, en as jy klaar gebid het net op te staan nie, dit beteken tyd met die Here spandeer, dan gaan die Here in jou gees met jou spreek en sê, Heinrich, die ding wat jy so verlang, dat daai goed wat jy wil hê, los dit, dis aards. Dit wat ek vir jou instoor het, gaan oor die ewige lewe, en rustig aan. Ek het geleer om vergenoegsaam te wees, al lyk daai ding so, weet ek, nog steeds sal dit my vat na die volgende plek. Nog steeds weet ek dit sal my dra, want die Here is daarin. Ongeag hoe dit vir die mens op hierdie aarde lyk. God is in beheer en dit gaan oor op die einde van die dag, hoe gaan ek my lewe hier aflei? Toe ek van die man se begrafnis gedoen het Vrydag, toe besef ek net weer eens daar en hulle wys 'n laaste klip van haar met haar verjaarsdag en waar sy lag en op sy is so blymoedig en so dankbaar, sy het altyd 'n dankbare hart. Daai tannie was altyd jolly geweest. Jy het haar nooit op 'n ander manier gekry nie. Toe besef ek net weer eens in my hart, Here Jesus, hoe ver skiet 'n mens te kort? Dat daai tannie in haar siekte toestand was, dan sy nog steeds gestaan. Ek sê die Here is goed daai. Ek wil na die Here toe gaan. Ek is opgewonde vir die Here. Waar lê ons verlange wanneer die toestand gebroken is hier? Is ons regtig waar op die plek waar die Here ons wil hê? As 'n mens hierna gaan kyk, wat hy sê, die Here sal vir ons byvoeg wat nodig is.
Kom ons gaan gewoon na die laaste skrif toe, aan Spreuke hoofstuk 3. Wat wil vir jou skrif lees daar, Spreuke 3. Maar dink net 'n bietjie oor jou lewe. Daar's ander mense uit, dink aan jouself nou. Dink aan wat die Here met jou wil doen. Ek gaan afsluit met hierdie gedeelte. Waar lê ons verlang? En ons moet weet dat Spreuke 3. Die Here weet wat hy doen. Die Here weet wat hy doen. Al lyk Israel so. God weet wat hy doen vir die eenvoudige rede. Hy het al reeds profesie uitgedoen. Hy het al reeds gesê, en een ding, ek het nou al 'n paar keer in die week dat mense my net so gepraat het oor dit. Ons moet een ding onthou, die woord van die Here maak dit baie duidelik. Israel gaan 'n baie groot aanslag op hulle kry as hulle gaan vlug. En wanneer dit gebeur, dan gaan hulle begin erken wie die Messias was. Dan eers is die wederkoms. Nie nou nie, want die oorlog is nog aan. Israel het nog nie die emosie en die oorlog ervaar wat hulle moet beleef nie. Op die oomblik slaan hulle die vyand. Maar profeties gaan die vyand hulle kry in 'n hoek dat hulle gaan vlug. Dis profeties. Dit is hoekom ons moet weet, die Here weet alles. God weet wat moet gebeur. Die Here weet individueel wat in die lewe moet gebeur. Los dit vir hom. Wat hy verlang van ons is dat ons sy verlange aanneem vir ons lewens. En luister wat sê die skrif ons in Spreuke 3 vers 5. Spreuke 3 vers 5. Hy sê vertrou op die Here. Ek ken hierdie skrifgedeelte. Vertrou. Daai skrif het ag hy woordjie vertrou. Die Hebreëus sê botag. Hy sê botag, hy sê sit jou versekering, jou sekerheid in die Here. Hy sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Jy sien, sodra ons gaan steun, dit is die Hebreëus verduidelik dit ook so mooi. Dit is soos wanneer jy gaan rus so op jou eie kennis. Ek maak staat nou op my eie kennis. My kennis sê vir my ek moet die kar so opjack. My kennis sê ek moet die spaarwiel so afsit en afhaal en ophaal. Maar die Here sê los daai mentaliteit van jou. Kom nou en sit jou botaag, jou versekering op die manier hoe ek dit wil hê jy moet dit doen. En dan vind jy uit. En dit is foute wat ons maak in die Christelike arbeidsveld ook. Daar's baie dinge wat ons probeer dit op ons manier inbok sodat dit moet wees in die kerk. Maar dit eintlik op die einde van die dag dan vind jy uit maar hoe silly ons was want die Here werk op ander maniere. Dan wys die Here vir jou maar jou hoe het nie uitgewerk nie en dan het ons so godsdienstigheid ook nog by ons om te sê ja maar die Here het bepaal dit moet eers so wees. Die Here het dit nie so bepaal nie. Ons maak foute en ons moet sê Here ons het gefouteer, ons moes dit nie so gedoen het nie. Dit is hoe ons moes dit maar eerder in manier gedoen het. Dan weet jy jy leer iets by die Here wat absoluut kosbaar is. En die volgende skrifgedeelte sê baie mooi, so hy sê ken hom in al jou weer. Stop vir hom weer daar. Weer as jy woordverdeling neem dan jy kyk na daai woordjie, hy sê daarso ken hom. Met ander woorde yoda wat die Hebreëus van praat yoda ken. Dit beteken jy het kennis. Jy ken hom. Dit is 'n kennis wat jy gemaak het met God. Dit is 'n plek waar jy gekom het om te kan erken dit is die Here. Dit is God gewees wat hier gespreek het en nie 'n mens nie. Dit is God wat gespreek het en dit was nie die vyand nie. En ons moet dit kan identifiseer. Hy sê ken hom in al jou weer, dan sal hy, dit is God, jou paaie gelyk maak. Met ander woorde, wat die Here gaan doen is, hy gaan die toets gaan hy bring. Gaan jy hom gehoorsaam in die verlange wat hy daar binne in jou geplaas het, want hy plaas verlange in binne. Ek weet mos hoe die Here my gered het. Die Here het my nie gered of geroep altans vir die bediening in 1996 het die Here my geroep tot die bediening. Die Here het my nie geroep in 'n kerk nie. Die Here het my geroep daar binne in my sitkamer. Het die Here vir my gesê, "Dis die bediening
wat ek jou verroep. En daai dag in die nagtelike uur het ek dit aangeneem by God, en bo natuurlik die volgende dag het hy roeping begin manifesteer. Omdat God plaas 'n verlange. Maar nou moet ek nou geset wees om die verlange van die Here uit te leef. Maar in hierdie verlange wat die Here daar binne geplaas het, het ek baie foute gemaak. Maar die foute het my gehelp. Dit was nie God se wil dat ek die foute moes maak nie. Maar die foute het my gehelp. Die Here het my gehelp deur die foute dat my oë kon oopgaan sodat ek wanneer ek praat, wil ek praat wat die skrif sê en nie uit iemand se mond uitpraat nie. My afsondering kom uit die woord van die Here en nie van iemand se preke wat ek aftrek nie. My woord wat ek met u deel kom uit die hart van die Vader uit en nie iemand anders wat my voorsê preek oor dit, preek oor dat. Yes. Wat God gee is wat die gehoor nou moet hoor vandag. Yes. En dit is wat die Here wil hê. U en ek se verlange. Waar is dit vanmôre? Waar is die verlange? Dat dit tyd geword het sê Here, help my. Want my verlange as ek dit in hierdie skaal sit van die onthou Spreuke 11:1 sê hy sê, een valse weegskaal is vir die Here een gruwel. Spreek hy al. God wil hê dat ons verlange, sy verlange moet wees. So eenvoudig soos dit. En ons moet nie ons goed in die skaal sit, en het moet nou die Here se na uitdryf. Nee, God wil hê, dat ek en jou verlange, met hom verbind wees. Dan sal sy gees ons lei, hoe dinge gedoen moet word. Dis my hart vir die vanmorgen. Dankie.